U kan vir ons nou u Bybels oopmaak by Eksodus 12. Ons gaan saam lees Eksodus 12 vers 1 tot 14 en dan ook vers 29 tot 32. Dit alles onder die opskrif Instelling van die Paasfees. Eksodus 12 verse 1 tot 14 en dan ook 29 tot 32. Maar voordat ons dit saam lees, is dit net reg dat ons ook nou ons Here in afhanklike gebed sal nader. Broers, kom ons staan, as gemeente saam sluit ons dan ons oë. Grote God, ewige God en enigste God. Ons loof u groot en heilige naam. Want u alleen is lofwaardig. U alleen is God. Here, ons eer u in diepe vrees en aanbidding, want u alleen is ook hoogste regter en grootste koning. En ons dank u in absolute afhanklikheid vir u liefde en genade so onverdiend aan ons geskenk. Ons besef nie eers al die genade wat ons ontvang nie. Soos net die genade om hier rondom u woord op Goeie Vrydag by mekaar te kan wees soos wat ons nou is. Ons hoef nie weg te kruip nie. Ons hoef nie in die geheim te vergader soos soveel ander nie. Ons kan in geloof en met vrymoedigheid die evangelie aan die wêreld uitbasyn. Ons kan saam lees, ons kan u verheerlik sonder vrees. Daarom ook juis nou, waar ons vanoggend u woord nader, maar ook in afwagting van die sakrament op Sondag, vra ons dat u ons sal lei, sodat ons na u woord sal luister, maar dat ons u ook daardeur beter sal leer ken. Here, wees met elkeen in die gemeente wat nie hier kan wees vanoggend, elkeen wat ongesteld is, maar ook met hulle in besonder wat voel dat dit nie nodig is om op hierdie dag hier saam te wees nie. Here, lei ons ook deur die res van die komende naweek met ons voorbereiding vir Sondag. En vergewe ons waar ons ook soms afdwaal van die pad wat u vir ons gewys het. Niks wat ons vra kan ons verdien nie, en daarom vra ons dit nie in verdienste nie, maar alleen in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Eksodus 12, ons lees eers die eerste 14 verse, soos wat ek vir u genoem het, die opskrif daar, die instelling van die Paasfees. Ons gaan daarna kyk, na die Pasga, na Paasfees vandag en die nagmaal, omdat dit oormôre ook nagmaal op hierdie Paasnaweek is, en hoe alles in verband steek en waar kom dit vandaan. Goed, vanaf vers 1. En die Here het met Moses en Aaron in Egipte land gespreek en gesê: Hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê: Op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem volgens die families, 'n lam vir 'n huisgesin. Maar as 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy en sy buurman wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletal, na wat elkeen gewoond is om te eet, moet julle die getal op die lam bereken.
Julle moet 'n lam hê sonder gebrek, 'n jaar oud rammetjie. Van die skape of van die bokke kan julle dit neem. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag van hierdie maand. En die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. En hulle moet van die bloed neem en dit stryk aan die 2 deurposte en aan die bodrempel aan die huise waarin hulle dit eet. En hulle moet die vleis in dieselfde nag eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesuurde brode moet hulle dit met bitterkruie eet. Julle moet daarvan nie eet as dit rou is en as dit in water gaar gekook is nie, maar oor die vuur gebraai, die kop en pootjies saam met die binnegoed. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie, maar wat daarvan tot die môre oorbly, moet julle met vuur verbrand. En so moet julle dit eet. Julle heupe moet omgord wees, julle skoene aan jou voete en julle staf in jou hand. Baie haastig moet julle dit eet. 'n Pasga van die Here is dit. Want ek sal in hierdie nag deur Egipte land trek en al die eersgeborenes in Egipte land tref, van mense sowel as van diere. En ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek die Here. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. En daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipte land tref nie. En hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. En julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle gedagte as 'n ewige insetting vier. My Bybel blaai ons dan om vers 29 tot 32. En middernag het die Here al die eersgeborenes in Egipte land getref, van die eersgeborene van Farao af wat op sy troon gesit het, tot die eersgeborene van die gevangene toe wat in die gevangenis was, en al die eersgeborenes van die diere. Toe staan Farao in die nag op, hy en al sy dienaars, en al die Egiptenaars, en daar was 'n groot gejammer in Egipte, want daar was geen huis waar geen dooie in was nie. Daarop het hy Moses en Aaron in die nag laat roep en gesê, maak julle klaar, trek weg onder my volk uit, julle sowel as die kinders van Israel, en gaan dien die Here soos julle gespreek het. Neem ook julle kleinvee en julle beeste saam soos julle gespreek het, en gaan weg en seën my ook. Ons lees net tot sover. Nou broers en susters, die tema van vanoggend se prediking is kyk na die lam. Ek herhaal vir ons graag vers 13. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipte land tref nie. Nou in ons eie taal is daar waarlik al pragtige Christelike liedjies geskryf. Liedjies wat elke kind van God se hart aanraak as hulle dit hoor. As kind onthou ek baie goed Dani Botha se wie kan dit verstaan. Maar daar's regtig heeltemal te veel van die tipe besondere liedjies om vanoggend hier saam op te noem. Maar Jan de Wet het wel 'n skitterende lied gesing waarin hy self dan in hierdie liedjie die rol van Simon van Sirene speel. En die naam van die liedjie is Kyk na die lam. En die lied was hy en sy 2 seuns op pad na Jerusalem om die paasoffer te bring.
En een van sy seuns, hoor ons in die woorde, was verantwoordelik om die lam op te pas wat as hierdie offer bedoel was. Tipies soos wat kinders is, was hulle nuuskierig om te weet wat gaan gebeur op hierdie groot avontuur, hierdie belewenis waarop hulle was. Ons kan aflei, was heel waarskynlik die eerste Paasfees wat hulle saam met hulle pa na Jerusalem gereis het. En hulle vra hom in die lied, sê ons papi, wat gaan ons daar sien? Die realiteit soos wat ons leer uit die skrif, en soos wat Jan de Wet ook tereg beskryf in sy lied, was baie meer as wat hulle verwag het. Dit wat hulle gesien het, wat hulle ervaar het, was die vervulling van God se beloftes deur die eeue heen. Daardie Paasfees was die kruisiging van ons Here Jesus Christus en al die gebeure wat daarmee saamgeloop het. In die rol van Simon van Sirene sing Jan de Wet hoe dat die soldate hom aangewys het om Christus se kruis verder te dra, toe ons Here dit self nie meer kon doen nie. En skielik was hy deel van die groot, die verskriklike, maar ook die wonderlike gebeure wat daardie besondere Paasfees uitgespeel het. Nou broers en susters, die aanvanklike Paasfees of Pasga, dit het ons nou gelees vanoggend saam waaroor dit gegaan het, maar dit het ook die grondslag gedien vir die nagmaal wat Christus toe ingestel het. Die teken in die Ou Testament, weet ons, was die Pasga, en die teken in die Nuwe Testament is deur Christus verander na die teken van die nagmaal. Maar op grond waarvan het die Pasga, die aanvanklike Paasfees, dan verander? Om die diepte, die betekenis van hierdie verandering en die instelling van die sakrament en ook dit wat ons vandag nou hier vier wat tog anders is as die Ou Testamentiese Pasga, om dit alles te verstaan en te begryp, moet ons mooi gaan kyk na wat die betekenis daarvan was en die instelling, soos wat God dit ook bedoel het in Eksodus 12. Nou ons skrifgedeelte beskryf vir ons die instelling, maar ook die rede vir die instelling. God het opdrag daartoe gegee in herdenking en as teken van dit wat hy in Egipte vir sy volk gedoen het. En dit was 'n teken wat hy baie duidelik sê vir ewig onderhou moes word. Die instelling het plaasgevind in 'n stukkie geskiedenis wat almal van ons veronderstel is om baie goed te ken. God het opdrag daarvoor gegee net voordat hy die 10de plaag oor Egipte gebring het. Nou al is dit lang naweek en al is dit nog vakansie, is ek bly om te sien hier's 'n hele klomp kinders vanoggend hier op Goeie Vrydag ook saam met ons. Dis hoe dit hoort. En sê gou vir my sommer so in julle stilte of julle ook kan onthou wat was al die 10 plaae gewees. Nommer 1 was die water wat bloed geword. 2 die paddas. 3 die muskiete. 4 die steekvlee. Toe siekte onder al die vee, die swere, die haal, die sprinkane, die duisternis en toe die laaste plaag, die dood van die eersgeborenes. En die Pasga, dit waaroor ons vanoggend praat, is ingestel net voordat die 10de plaag Egipte getref het. Nou dit was 'n verskriklike oordeel wat God oor Egipte uitgespreek het. 'n Oordeel wat op die ou einde Farao gedwing het om die volk van die Here uit Egipte te laat trek, soos wat ons gesien het in daardie gedeelte verse 29 tot 32.
En is ook dan wat na die gedeelte gaan gebeur wat ons saam gelees het. God wat ook sê vers 12, want ek sal in hierdie nag deur Egipteland trek en al die eersgeborenes in Egipteland tref, van mense sowel as van diere, en ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek die Here. Na hierdie oordeel is die volk toe vrygespreek uit hulle slawerny. Ons weet Farao het hulle in die woestyn gejaag, maar omdat God bepaal het hulle moet vry wees, het hulle vry gebly. Maar wat ek wil hê op moet let, is buiten, nou dat ons gepraat het van Simon van Sirene en sy seuns, lees ons in hierdie gedeelte van nog 'n pa en sy seun. Ons lees van Farao, wat sy oudste seun aan die dood verloor het, omdat hy teenoor God opstandig was. Nou hierin lê vir ons as ouers 'n baie groot en 'n baie duidelike waarskuwing. 'n Herinnering dat dit ons verantwoordelikheid ook is om ons kinders aan die Here bekend te stel. Ons kinders aan sy voete of na sy voete te lei. Die waarskuwing dat sou ons dit nie doen nie, die oordeel van God ook op ons kinders kan rus as hulle nie glo nie. Ek is seker daarvan, dit is nie iets wat enige een van ons as ouers wil ervaar nie, om te sien wanneer die oordeel van God oor jou kind voltrek word. Dit wat Farao ervaar het met sy seun, was maar 'n skadu van die ewige oordeel op die ongelowige. Hy het die fisiese dood van sy kind gesien. Die geestelike dood het hy toe nog nie eens besef nie. Maar dit bring ons dan by nog ouers en hulle kinders. Ouers en hulle kinders waarvan ons ook in ons skrifgedeelte lees, naamlik die Israeliete en hulle kinders. God het nie sommer maar net op 'n punt begin en al die eersgeborenes getref wat in Egipteland was nie. Hy het sy volk se kinders laat lewe. Ons lees hy het opdrag gegee dat elke Israelitiese gesin 'n volmaakte lammetjie slag en dan die lam se bloed aan die kusyn van die voordeur moes smeer teen die kante sowel as bo-aan. En daardie bloed sou dan sy volk se kinders bewaar van hierdie verskriklike plaag, hierdie oordeel wat oor Egipteland uitgespreek was. Toe die doodsengel daardie nag deur Egipte trek om God se oordeel oor die eersgeborenes in Egipte te voltrek, het hy by die huise met die bloed aan die kusyne nie ingegaan nie. Hy het verby beweeg. Daardie bloed het God se volk se kinders gered. Op so 'n manier het God die Israeliete, as ook hulle kinders, van sy verskriklike oordeel vrygespreek. Op grond van die bloed van die lam wat hulle huise gemerk het. Deur die bloed van die lam was die dood vermy. En daarom en daarvan het hy bevel gegee dat die Pasga ingestel moet word. Die Pasga die teken sou wees, vers 13, maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. So nou weet ons waar die Pasga vandaan kom. Wat dit beteken. Maar nog steeds die vraag, hoekom dit dan deur Christus in die teken van die nagmaal verander is?
En wat is dit wat ons dan nou hier op Paasnaweek vier? Wat is dit waarna hierdie lied van Jan de Wet verwys? Ons hoor verder in die lied. Hy sing dat in die warboel van alles wat in Jerusalem gebeur het, natuurlik met die kruisiging ook van ons Here, het sy seun na hom toe gekom en vir hom met trane in sy oë gesê, Papi, ek het die lam verloor. Die lammetjie wat hulle moes offer, daardie lammetjie het weggeraak. Hy het toe na sy seun gedraai. Hy het vir hom na die kruis gewys waar Christus gehang het. Daar waar ons Here se liggaam teen daardie hout vasgeslaan is, en waar sy bloed teen daardie hout afgeloop het. En hy het vir sy seun gesê, kyk na die lam. Kyk, daar is die lam. Christus is die lam wat geoffer is om die kinders van God vry te spreek van die ewige oordeel. Nou broers en susters, ons moet besef dat ons en ons kinders, soos Farao en sy seun van wie ons eie sonde, as vyande van God gebore word. Dit het ons tog telke male gehoor in die opbou na hierdie naweek met ons lydingstydpreke. Maar juist daarom rus daar dan ook 'n verskriklike oordeel op elke mens, 'n oordeel nie net van 'n fisiese dood nie, maar die ewige dood. Die dood waar ons van God verlate is. 'n Oordeel wat ons nie vir onsself of vir ons kinders kan verwyder nie. Maar God het vir sy kinders 'n volmaakte lam gestuur, sodat die lam se bloed ons van daardie oordeel sal vryspreek. Hy het sy eniggebore, sy eersgebore seun, sy lewe gegee sodat sy bloed sy kinders se huise se lewens sal merk, dat die ewige dood daar nie sal ingaan nie. Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun as lam geoffer het, sodat sy bloed elkeen van sy kinders wat glo, die oordeel van die dood sal spaar. Daarom is Christus die lam wat geslag is aan die kruis. Daarom is dit sy bloed wat ons die oordeel van die sonde vryspreek. En daarom in sy seisoensverdienste is daar vir ons lewe. Daarom broers en susters, daarom is die Pasga verander na die nagmaal. En daarom is dit wat ons nou op hierdie Paasnaweek herdenk, nie die lammetjie se bloed aan die kusyne in Egipte nie, maar die volmaakte lam se bloed aan die kruis op Golgotha. God het sy seun se lewe geoffer, sodat ons die lewe kan hê. Sodat as hy Christus se bloed aan ons huise, aan ons lewens sien, hy sal verbygaan en nie die oordeel oor die sonde aan ons toereken.
So het hy ons, net soos in die Ou Testament, ons as sy volk, sy kinders, die verskriklike, en in hierdie geval die ewige plaag gespaar. Nou vandag en Sondag met die nagmaal getuig ons saam met die blye getuienis deur die eeue heen, dat ons besef, soos Farao en sy seun, is ons voorland ook die oordeel van God. Die situasie waarin ons geen mag gehad het nie, 'n situasie wat ons self nie kan beredder nie, maar tog 'n situasie wat ons as sondaars verdien het. Maar ons getuig saam dat net die lam deur God gestuur vir ons en ons kinders redding bring. Op grond van die geloof word ons as deel van God se volk gereken. Daarom het ons ook die teken van sy bloed as vryspraak ontvang van die oordeel oor die sonde. Ons getuig, daardie lam is ons Here Jesus Christus, wat homself geoffer het sodat sy gebreekte liggaam en sy gestorte bloed vir ons die lewe sal beteken. Geen dood, geen oordeel, geen hopeloosheid meer nie, maar die lewe in ons Here. Soos wat God die teken van die Pasga soveel jaar tevore ingestel het met die oog op die bloed van die lammetjie teen die kusyne, herdenk ons vandag op Goeie Vrydag die volmaakte lam wie se liggaam en bloed vir ons aan die kruis betaal het en ons gemaak het sy eiendom. Ons getuig saam in ons geestesoog asof ons self 2000 jaar gelede in Jerusalem gestaan het, self na die kruis van ons Here gewys het, self hom daar gesien hang het, self gesê het, kyk na die lam. Hulle lei hom na Golgotha, waar hulle spykers deur sy hande dryf. Jan de Wet sing, as Simon van Sirene hoor hy hom bid, vergeef hulle dit aan die kruis. Sy oë het gestraal van liefde en sy deernis was so groot. En Vader, in U hand gee ek my gees oor, het hy gesê. En toe is ons Here dood. My kinders was in trane, hulle was geskok, diep geraak. Intussen deur dit alles het hulle vir my gesê, vergewe ons asseblief aan die lam het weggeraak. Papi, wat het ons gesien? Wat het alles gebeur en wie is daardie man? Dan neem ek hulle in my arms. Ons draai na die kruis en ek sê, liewe kinders, kyk na die lam. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God, ons redder en ons verlosser, ons Here. Dankie dat U Uself aan 'n hout laat vaslaan het, vervloek, gebroke, sodat ons wat deur U genade geroep is, deur U bloed vrygespreek word van die ewige oordeel. Dankie dat U ons geloof geskenk het om as ons hierdie gebeure herdenk, ons kan sê, kyk na die lam.
Dankie o Here dat U ons so lief gehad het, dat U U Seun vir ons gegee het. Daarom bid ons dan ook vanoggend. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. In antwoord op vanoggend se boodskap sluit ons af en ons sing gesang 137, dis net die een strofe, daarom gaan ons dit 2 keer saam sing en ons doen dit staande, ons bly dan ook staan vir die seën van die Here. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees en met u bly. Amen. Broers Danet, en susters, ekskuus. Danet, laaste dingetjie van die kerkraad se kant af, wil ek elkeen van u 'n geseënde goeie Vrydag toebid. Baie sterkte ook vir die voorbereiding met die nagmaal van Sondag. Ons dra elkeen van u in ons gebede ook op